Dames en here, die volgende geveg is die main geveg van die aand. Hy is geskeduleer vir 3 rondes van 3 minute elk. Ons eerste vegter in die blou hoekie. Hierdie man is 'n groente- en beesboer. Hy maak sy MMA debuut vandag en hy staan 100 kg in sy voetjies. Hy verteenwoordig sy plaas, Myntjies Kroon Boerdery, al die pad van Brits, Ernst Bas Myntjies. En sy opponent in die rooi hoekie. Hierdie man is 'n PK, Lucerne, bees en wildboer. Hy maak sy MMA debuut vandag en hy weeg in op 103 kg in sy voetjies. Hy verteenwoordig sy plaas, Stoksterk Boerdery, al die pad van Jan Kempsdorp, Noord-Kaap, Jannie Kop Nel. Hierdie geveg word met trots geborg deur Enviro Circle. 'n Ongelooflike ontvangs vir hierdie twee boere. Dit klink asof ons in die Noord-Kaap sit met die ondersteuning wat Jannie Nel hierso het vanaand. Die skare is op hulle voete. Hulle maak geraas. En hulle kan nie wag nie. Hier gaan ons rond die 1 van die hoofgeveg van Moereboer 2024. Ek moet sê, die atmosfeer is amazing. Dit voel of jy by die UFC sit. Dis ongelooflik. Dis so nice om te sien die mense koop in en support. Dis fantastiese aand. Die skare was ongelooflik vanaand sover. Manne wat mooi meet en stadig vat. Dit lyk asof Jannie 'n chappie kou. Jy kry dit nie meer nie. Nee, dis ou reëls. Goeie houe daarso van al twee atlete. Solank hy net nie bubbles blaas nie, dink ek ons is fine. Ek dink dis die reëls, mag nie bubbles blaas nie. O, oh, groot Goeie hou regter. daarso van Ernst Groot Myntjies. regter. Jannie smile. Jannie smile. Ernst probeer die afstand Oh, is te 'n maak. groot O, groot regter. houe. Dis 'n groot Regter en hou, hy 'n linker. Hulle gaan En stop. dis die Dis dit, einde. dis dit, Ernst dis dit. Myntjies. Ernst Myntjies. Wat 'n fantastiese uitklophou van Ernst Myntjies. Vroeg in die eerste ronde, groot houe geland van die groot man en dit was te veel vir Jannie Nel. Myntjies Kroon Boerdery. Brits Jong Boere Vereniging staan op. Ernst Myntjies is die wenner van die hoofgeveg van Moereboer 2024 met 'n uitstekende uitklophou. En hierso is die replays. Daarso gaan Ernst in, hy mis net met die houe. Hy mis nie weer nie, regter en die linker wat land, dan weer die regter wat Jannie se rug laat draai. Dis die begin van die einde. Nog 'n paar groot houe op die vloer. En die skeidsregter het genoeg gesien en beëindig die geveg. Daarso het Jannie goed gedoen om 'n hou in te kry. O, dit was 'n groot regterhand wat hom omgedraai het daarso van Ernst Myntjies. Op die vloer, net 'n paar groot houe om dit te eindig en dis die einde van die geveg. Weer 'n linkerhoutjie wat land. Hier kom die regterhou oor die arm. Boom, groot hou, volg op met die linker en is daai tweede regterhand wat die groot skade maak en die begin van die einde is. Dokter Celeste wat die laaste checks doen. En respek en sportmangees wat tussen die twee atlete gewys word. Dis altyd fantasties om te sien. Op die einde van die dag is dit waaroor dit gaan. Die skeidsregter wat die geveg stop. 53 sekondes in die eerste ronde vir ons wenner met 'n knockout, Ernst Bas Myntjies. Erns, dit was 'n ongelooflike fight. Beide van julle het uitgekom en julle het nie geskroom nie. Die vuisies was gebol. Die manne het gegooi. Hoe voel dit? Yes, dit was stresvol. Ek gaan nie vir julle kak praat. Dit was baie stresvol. Maar die harde werk, ons het die ure ingesit en die harde werk het vrugte daarvan gepluk. Well done, mate. Dit was 'n vieslike lelike regte daai. Well done vir jou, Jannie. Ongelooflike aand. Almal was ongelooflik vandag. Well done met daai wen. Is daar iets wat jy vir die manne van Brits wil sê? Baie baie dankie vir al die ondersteuning van Brits af. Julle het ons 100% geback. Dankie vir al die familie en vriende, my vrou, my kinders, my familie, my gesin. Baie baie dankie vir al die ondersteuning. Waardeer dit verskriklik baie. In hierdie geval. Dames en here, ek wil vir julle almal baie dankie sê. Ons maak geskiedenis vandag in MMA History in Suid-Afrika. Sonder julle kan hierdie nie gebeur nie. Hou aan ondersteun. Julle is amazing. Die bok leef vir die vuiste gooi.